Ek was reg. Hy het als reg van die begin af beplan. Die man se agterbaksheid is verstommend. As jy bereid is om die kans te waag, kan ons na die bedryde beheerraad toe gaan met die inligting wat ons nou het. Maar Mike gaan terugbeklei. En hy's reg, daar gaan mense wees wat jou nie gaan glo nie. Ek besef dit maar al te goed. Ah, wat jy ook al besluit, ek sal jou ondersteun en help waar kan. Dankie. Daar was nog net twee mense in my lewe op wie ek kan staat maak. Maak nie saak wat nie. En jy is een van hulle. Ek is bly jy voel so. Wie was jy aan hier? Jy ben my ex-man. Jy het my nog nooit regtig van hom of van julle huwelik vertel nie. Dit was uitputtend. Hy was so needy. Dit het meer gevoel asof hy 'n kind was wat ek moes versorg. Dit het later net te veel geraak. Ek het gevoel of ek versmoor. Lewensmaat is veronderstel om jou lewe beter en makliker te maak. Nie 'n las te wees nie. Heel gesond.